Wat gebeur as ek nee sê vir God se werk in my lewe? Wat gebeur as God jou tot bekering roep en jy kies om 'n ander pad te loop? Wat gebeur as God my na 'n dieper verhouding met hom roep, maar ek verhard my teen God se werk en wil nie in 'n dieper verhouding met hom leef nie? Nadat die Here vir die manne in die gemeente in Rome wat so maklik oor ander oordeel sê dat God hom deur sy goedheid tot bekering roep, word hy in Romeine 2 vers 5 gewaarsku dat hy deur sy onbekeerlike hart besig is om vir hom straf vir die oordeelsdag op te gaar. Ons moet baie mooi hoor dat as ek nee sê vir God se werk in my lewe en nie nader aan die Here wil kom nie, dit teen my sal getuig op die dag wat ek voor God as regter verskyn. As ek nee sê vir God se werk in my lewe, sal ek as ek voor God verskyn, daaroor aan die Here moet verduidelik. Om nee te sê vir die werk van die Here in my lewe, is om te kies vir die straf van God. As ek nee sê vir Christus se verlossing wat hy vir my aan die kruis gebring het, en nie wil toelaat dat die volle betekenis daarvan in my lewe waar word nie, sal ek die gevolge daarvoor dra. Verset jy jou nie dalk teen die werk van die Here in jou lewe nie? Moet jy nie dalk jou sonde aflê en kies om met jou hele lewe ja te sê vir God se werk in jou lewe nie? Kan die Heilige Gees jou lewe verander en nuut maak soos die Here wil?